dan boersloof. Die Heere het opgestaan. Die Heere het waarlik opgestaan. Vandaag vier ons feest, want ons weet, die Heere wat ik en jy aanbid, leef. En hij is ons levende opgestane Heere, en hij is elke dag bij ons. Hier in Tamboersloof gaan het goed met ons gezin. In ons gemeente gaan het goed. Ons is bezig met die bediening van die Heere. Ons bel mekaar, ons nooi om uit te kijken van nood, om ons te skakel as daar nood is bij mensen waarvan jy bewust wordt. Dit hoef nie net fysisch in nood te wees nie, maar ook geestelijk of psychisch. Bid asseblief vir mekaar, moet nie ophou om vir mekaar te bid nie. Kom aan, bid asseblief elke zondag saam met ons. Ons het nou nie aandienste in hierdie tyd nie, maar wel ons ochend erediensten elke ochend 10:00. En dan ook hier in ons omgeving kom mense elke aand 8:00 uit. En dan klap ons hande ter ere van die mense wat daar buiten bezig is en hulle levens waag om ons veilig te hou. En Tamboersloofse kerkklok wordt elke aand in groot vreugde gelei. Ek wil jou ook nooi om my te help. Dis anders om hierdie eredienste uit te saai. Julle kan my sien en ek kan julle nie sien nie. En die enigste manier hoe ons contact kan behou met mekaar is, as ons ook iets met mekaar deel. En volgende zondag wil ek graag vir jou vraag om foto's te neem van julle paasfeest, iets wat julle miskien die paasfeest gedoen het, miskien een maaltijd saam, en die foto's vir my te stuur, want ek wil het ook graag weer na die eredienst op die internet sit, dat ons kan kyk hoe dit met mekaar gaan. Ons begin hierdie eredienst vandag in die naam van die Heere wat gesê het, waar twee of meer mense in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Amen. Die Heere is blij dat jy vandag saam aanbid. Dankie dat jy hierdie oomblik in hierdie eredienst saam met ons deel. Ons het die gewoonte in Tamboersloof om altyd op opstandingssondag die kers aan te steek, die Christuskers, waarmee ons bevestig dat so seker is wat hierdie kers brand, so seker weet ons dat die Heere Jesus lewe. Vrienden, dit is eindelijk skoenlappers, wat een van die oudste symbole is van paasfeest. Dit help ons om die lewe te verstaan. Dit gaan oor die fase van lewe, die wurm, wat oorgaan in die graf, die kokon, wat weer oorgaan tot nieuwe lewe, die opstanding. Die mot wat uit hierdie kokon uit ontstaan. En dis nie net paasfees wat vir my daardeur verduidelik word nie, maar ook die manier waarop ek en jy glo. Die stadium van tussen geloof en ongeloof, twyfel en wonder. Ek dink is die Latijnse woord, limen, wat het vir my die mooiste verduidelik, wat beteken drempel. Daar word kortliks daarna verwys as die stadium van die mentaliteit. Met ander woorde, daardie oomblik wat ek en jy beleef, dat die wêreld verander, soos die skoenlapper wat uitkom, maar sy vlerke is nog nat, nog nie gevorm nie, en hy is nie meer wurm nie, hy is nie meer in 'n papie nie, maar hy is ook nog nie skoenlapper nie. Een oomblik wat een mens net besef, hier is iets bezig om te verander. Die tyd waarin ek en jy nou leef, is my belewenis, dat iets verander, en ek verstaan dit nie heeltemal nie. Kom ons sing vanmorgen hierdie lied saam,
waarin ons getuig dat die Here opgestaan het en dat hy waarlik opgestaan het. En terwijl ons hierdie lied sing, wil ek vir jou vra om by jouself te dink, hoe beleef jy Paasfees verjaar? Hoe beleef jy hierdie vreugde van Paastyd in hierdie gordeltyd waarin ons leef? Hoor jy die Paasfees klokke, allei van vroeg dag af? Hul jubel hoor die wereld, die Here sy die graf. Hy Christus die oorwinnaar, is hy die donkerry, die Heer die sleutel dra. Verlede donderdag was het my beurt gewees om uit te gaan en die nodige inkopies te gaan doen. Met een lysie in die hand was die opdracht baie duidelik. Melk, eiers, brood en wat ook al. Wat my opgeval het is toe ek daar by die winkel kom is die lang rij waarin ek moest staan om by die deur te kan inkom. Oorals op die grond was daar soke merkers gewees, lyne getrek, 2 meter uit mekaar uit dat ons die gesonde afstand van mekaar kan handhaaf. Op 'n manier het dit my morbied gemaak. Want ek het met almal rondom my probeer gesels en het was nie my gesig nie, want my gesig was toe met 'n masker. Niemand wil met my praat nie. Hoffelik ja, maar dit voel vir my of almal daar staan, kop onderste bo, moedeloos, net om vinnig af te handel dit wat hulle moet doen. Wat nie gehelp het nie, was die aand 8 uur, toe die president met ons praat en vir ons sê, nog 2 weke, nog 14 dae. Ek het vinnig somme gemaak en gedink, maar ek het oorspronklik begroot vir 21 dae en skielik is ek weer by dag 1, nog 21 dae. Ek het daardie aand gaan slaap, kop onderste bo, moedeloos, neerslagtig. En ergens in die nag het ek wakker geword en besef, maar dit kan nie, dit kan ons nie wees nie, dit is Paasfees, dit is die tyd van die jaar waar die kerk van Christus die vreugde van die opstanding van Jesus' boodskap moet uitleef en dat die meeste moet beleef as enige ander tyd in die jaar. Ek dink hierdie gedeelte wat ons volgend gaan saam lees en ons skrifgedeelte is Matteus hoofstuk 24, daarvan af vers 13 tot 31. Vriende, dit gaan ons hiermee help. Op dieselfde dag was 2 van hulle op pad na 'n dorp met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop. Maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe, wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek? Met somber gesigte gaan hulle staan en een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom, is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem, dat u nie weet van die dinge wat in die afgelope dae gebeur het nie? Hy vra vir hulle, watter dinge? Hulle antwoord hom, die dinge in verband met Jesus van Nazareth, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het
om ter dood veroordeeld te worden, en hoe hulle hom gekruisig het. Ons het so gehoop, dat het hy is, wat Israel zou verlos. Maar boonop is het vandaag al die derde dag, vanaf die dinge gebeur het. En nou het een paar vrouwen uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmorgen vroeg bij die graf en kon sy lichaam nie kry nie. Hulle het kom vertel dat hulle verskyning gesien het van engele wat gesê het, hy lewe. Sommige van ons mense het ook naar die graf toe gegaan en het net so gekry soos die vrouwen gesê het. Maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle, wat een gebrek aan begrip en wat een traagheid van gees. Gloei julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge lei om in sy heerlijkheid in te gaan nie? Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpe aankom waarin hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het echter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want het is amper aand en die dag is al voorbij. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken. Maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hier stap twee mense, twee disippels, twee volgelinge van Jesus, die sonnaand van die opstanding, die eerste paasfees, soos ons dit ken, en hulle stap kop onderste bo. Waarheen stap hulle? Hulle stap na die dorpie Emmaus. Die Bijbel leer vir ons 12 kilometer van Jerusalem af. Een hele eentjie vir twee mense om te stap. Ons weet bitter min vandag van hierdie dorpie. Daar is geen archeologische opgrawings waar die bestaan van hierdie dorpie bevestig nie. Daar is ook geen aanduiding van precies waar hierdie dorpie was nie. Al wat ons weet is dat het relatief 12 kilometer van Jerusalem was. En terwyl hulle hier stap, kop onderste bo, kom stap die Here Jesus self saam met hulle. En is vir ons duidelik dat hulle nie geweet het, dit is hy nie. Baie interessant ook wat ons op moet let, is die feit dat daar in die evangelie duidelik gemaakt word, dat het die Here was wat gemaakt het, dat hulle hom nie sien nie. Baie mense argumenteer, maar hy het in sy verheerlikte lichaam daar gestaan, daarom het hulle hom nie herken nie. Dit kan nie waar wees nie, want daarna het hy toch aan mense verskyn en hulle het hom dadelik herken. Die feit bly staan, ons verstaan het nie helemaal nie, maar ons weet, die Here het hulle oë toegemaak en hulle het hom daai stadium nie geken nie. Dwarsdeur die Lukas evangelie vriende, sien ons mense wat kan sien en wat nie kan sien nie. Gedurig hierdie twee pole wat Lukas met mekaar afspeel. Lukas sê, hulle oë is verhinder. Later, as hulle oë oopgaan, dan gebruik die passieve vorm, hy sê, hulle oë het oopgegaan. Wie was hierdie Emmausgangers? Wie se oë gesluit was? Ons weet nie. Ons kan hoogstens spekuleer. Ons lees wel dat een se naam was Kleopas. As ons verder sou kon spekuleer, en ek doen dit aan die hand letterlik verbaal van een van my collega's, dominee Chris van Wyk, daar in Somerstrand gemeente, dan wys hy ons baie interessant op die teksgedeelte in Johannes 19 vers 25, waar daar staan, by die kruis van Jesus het ook nog sy moeder en sy moederse sister en Maria, die vrou van Kleopas en Maria Magdalena gestaan. Hy maak die opmerking dat het moontlik is dat
dat die Kleopas van wie gepraat word, een verbuiging is van die woord Kleopas, en dat het diezelfde mens was. Met andere woorden, dat die kans goed was, dat het Kleopas en Maria was, wat daar op die pad gestaan het. Dit maak nie saak wie dit rechtig was nie, maar kom ons aanvaar net vir oomblik, dit was hulle twee. Kan jy jou indink, hoe hulle op daardie stadium moes gevoel het, terwyl hulle daar gestap het? Hierdie mense, hierdie volgelinge van Jesus, het sy lewe vir hulle, het hulle lewe vir hom gegee. Hulle het hulle beroepe laat staan. Hulle het alle hoop op hulle op hom geplaas, alles wat hulle geglo het, namelijk dat hy na hierdie wêreld toe kom om hulle te verlos van hierdie Romeinse Rijk, om 'n nuwe koning vir hulle te wees. Alles was in stukke, want hy is dood, en hulle verstaan dit nie. Kan jy jou self indink vandag, as dit waarin jy nog altyd geglo het, dit wat nog altyd vir jou belangrik is en was, skielik in stukke is, en het vir jou voel asof die wêreld net nie meer sin maak nie. Dit is hoe hierdie twee mense gevoel het, toe hulle so kop onderste bo gestap het. Vriende, ek dink ons leef op die oomblik in so'n tyd. Skielik verstaan ek hoe Abraham ons gevoel het daar op pad na die onbekende land. Skielik verstaan ek hoe Josef moes gevoel het alleen daar in die put. Hoe die Israelite moes gevoel het terwyl hulle getrek het op die onbekende pad tussen Egypte en Israel en die beloofde land. Hoe Jona moes gevoel het alleen daar in die maag van die vis. Hoe Maria moes gevoel het en Kleopas, daar by die kruis van Jesus en by sy graf, hoe die disippels moes gevoel het, daardie aand, na sy kruisiging, gebukkend, daar alleen in die bovertrek, en dan, hoe hierdie twee mense moes gevoel het, op die pad na Emmaus. En ek vra myself die vraag af, hoe voel ek vandag in hierdie tyd waarin ons leef, wat vir my so onbekend is, toegesluit in my huis, in 'n kerk wat ek oor 'n kameraadjie praat en ek verlang na die gemeente, ek verlang na die saamwees, ek verlang na my kind wat ver is en ek voel soms eensaam. Vriende, het is nie 'n lekker pad nie, nie vir my nie. En hierdie pad, hierdie oomblik van liminaliteit, is die plek waar ons illusies wegval, waar ons klein wêreldjie uit mekaar uitval, en 'n baie, baie groter wêreld aan ons geopenbaar word. Waar ons pogings om alles te probeer verklaar en alles te probeer uitwerk en alles te probeer regmaak, as ek die woord mag gebruik, om te fix, niks bereik nie. En dis in hierdie tyd van liminaliteit, hierdie drempeltyd, waar ons planne, wat ons nog altyd gemaak het, miskien die planne om by mekaar te maak, om af te tree of die sekuriteit wat jy koop vir jou gezondheid, dit wat jy gedink het, jou bestaan regverdig, skielik soos mis voor die son verdwyn. Vriende, die boodskap vandag is, die Here neem ons op 'n pad van liminaliteit, 'n pad waar ek en jy broos en kwesbaar voel, 'n pad wat deur die dood beweeg voordat die opstanding
kan kom. En daar kom 'n oomblik, onverwags, wanneer ons gereed is, dat God ons oë oopmaak. Interessant is, die Emmausgangers is nie besig om te bid, terwyl dit met hulle gebeur nie, of die Bybel te lees nie. Hulle stap langs die pad, besig om met mekaar te gesels oor die lewe, besig om met die gewone dinge van die lewe besig te wees, as al hierdie dinge met hulle gebeur. Een van ons teoloë, 'n man met die naam Roer, skryf hieroor, dan sê hy, as jy in hierdie tyd jouself bevind, hierdie oomblik van liminaliteit, dan is jy eintlik in die wagkamer. Die wagkamer wat die Here jou plaas, wat hy jou geduld leer, wat hy jou tot stilstand bring, 'n tyd waarin hy jou weer nuut maak, 'n kans gee om weer nuut te lewe. Vriende, het is opmerklik, dat toe die Emmausgangers daar saam met die Here Jesus eet, en hulle die brood breek, dat op daardie oomblik die ware identiteit van Jesus as die opgestaande Here aan hulle openbaar word. Op daardie oomblik kon hulle sien, en het hulle hom as die verheerlikte lewende God gesien. En dit is vir my in die besonder die boodskap van Paasfees. Want het help vir my en jou om nie kop onderste bo te loop en moedeloos te wees en bang te wees nie. Dit help vir my en jou om te besef dat ons in 'n stadium is waarin die Here met ons op pad is na iets nuuts. Dat hy ons oë sal oopmaak en hom weer sal sien en ons sal besef, ja, al het alles verander. En het is daar so baie dinge wat vir ons belangrik was, wat nou onbelangrik was. Maar dat ons dan sal sien wat eintlik vir my en jou belangrik is in hierdie lewe. Dat ons oë, soos die Hebreërskrywer sê, sal fokus op die lewende God, op Jesus. En dat ons elke las sal afgooi wat ons verhinder om dit te doen en sal besef, daar's belangriker dinge in die lewe as geld, besittings en sekuriteit. Maar dat die Here elke oomblik, ook in hierdie oorgangsfase, by ons is, is waar. 'N teks wat vir my baie beteken, is waar Paulus aan die gemeente in Romeine skryf. Jy kan dit daar gaan lees in Romeine 12 vers 2. Dan praat hy onder andere oor die lewe en dan sê hy, ons moet ons lewens verander. Hy sê die enigste manier waarop ek en jy ons lewens kan verander, is deur nuut te dink. Deur nuut te leef. Verander julle lewens deur julle denke te vernuwe. Mag ek en jy in hierdie paastyd, ook soos hierdie Emmausgangers, vandag, as ons saam met ons familie hierdie paasfees vier, 'n warmte in ons harte beleef, wat die Gees van God kan bewerk. Omdat ek en jy weet, maak die saak in watter toestand van liminaliteit ons onsself beleef op hierdie oomblik nie. Maar dat ek en jy sal weet, dat die Here, Jesus, op pad is saam met ons, en dat ons op pad is na iets nuuts. En ja, ons is op pad na die koninkryk hierna, maar hierdie pad wat ons hier stap is opwindende pad, want hy stap dit saam met ons. En daarom kan ek en jy opstaan, nie kop onderste bo nie, regop en fees vier. Want die Here het opgestaan en hy lewe. Amen. Here, dankie vir hierdie boodskap. Dankie dat ons kan weet dat U vandag saam met ons is.
soos wat u by die Emmausgangers was, toe hulle kop onderste boe gestap het, en nie verstaan het wat gebeur het nie, maar dat u werklik vandag in ons huise en in ons harte by ons teenwoordig is as die lewende opgestane Here. Ons bid vandag, Here, vir ons gemeente, elke lidmaat. Ons bid, Here, dat u ons sal bewaar teen hierdie siekte. Ons bid vir hulle wat daar buite besig is en moet werk om ons te beskerm teen hierdie siekte. Mense wat se lewens in gevaar gestel word. Ons bid vir hulle, Here, wat dalk verlang na iemand, na mense wat ver is, na mense wat hulle nie kan sien nie, wat hulle net hulle stem kan hoor as hulle bel. Ons bid, Here, en vra dat u vandag u self aan ons sal openbaar, dat ons u in hierdie paastyd sal sien. Vader, en dan is ons bewus van die nood van ons elkeen. Here, al die SMS'e wat ek ontvang, wat voorbinding vra, wat ek nie alles hier kan sê nie, Here, want het is vertroulik, dit raak mense, maar u weet het, en u ken dit. Ek bid wel, Here, vir die Sleeboes familie, wie se mense, familie van hulle, wel geraak is dier die siekte, dat u die hand oor hulle sal hou. Ek bid ook, Here, vir Shirley Ann se familie, wat laat weet het, dat hulle baie hartseer tyd deurgaan, met 'n groot deel van hulle huis, wat tot as verbrand het, en dit ook midde in hierdie moeilike tyd. Here, u ken die seer van ons elkeen. Ons bring het na u toe. Ons bid vir hulle wat laat weet het dat hulle bekommerd is oor hulle inkomste en dat hulle in hierdie tyd nie inkomste ontvang nie en nie seker is dat hulle weer sal kan opstaan hierna nie. Here, ons het nie altyd antwoorde nie, maar help ons om uit vandag se boodskap te hoor dat u wat opgestaan het uit die dood, vir u is enigiets moontlik en u verrig wonderwerke en ons gebed is, Here, dat u dade en u werke in ons lewens wondere sal verlig. Here, nie omdat ons het verdien nie, maar bloot omdat u 'n genadige God is. Ons dankie daarvoor. En ons prys u heilige naam alleen. Amen. Vriende, mag julle elkeen 'n wonderlike en 'n geseënde Paasfees beleef. En ek bid vandag vir julle die seën van die Here toe. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap en die teenwoordigheid van God se Gees elke oomblik bly julle wees, sodat julle harte en julle lewens warm gemaak kan word, soos wat die Emmausgangers se lewens warm gemaak is. Ons sluit af met hierdie lied. Die Heer,